Goeiemôre julle in en ommers. Wanneer jy op 'n dag hier by ons 'n hoed dra, soos hier vir Pet, dan beteken dit een van twee dinge. Dis koud of jy het 'n bad hair day. Nou as jy 'n bad hair day het, dan klim jy op die Route 45 vanaf Saldanha. Hy gaan reg deur tot in die Parel. Maar in Hopefield kry jy Salon Route 45. Leanne werk daar en sy doen wondere met hare. Kom ons gaan luister waaroor het ons twee gesels. Goeiemôre, ons kuier nog lekker hier so in Hopefield by die Co-op en ons is vandag by Hair on Route 45 en ons gesels vandag met 'n pragtige blonde kop blou oog dame wat in beheer is van hierdie klein dog baie bekende haarsalon. Goeiemôre. Môre Hoe Anita. gaan dit met jou Dit vandag? gaan baie goed met my en met jou. Baie goed, dankie. Dis 'n voorreg vir ons om hier te wees. Dankie vir die tyd wat jy vandag aan ons afstaan. Dis vir my 'n voorreg om julle hier te hê. Baie dankie. Vertel gou vir ons, wat gebeur hier tussen hierdie vier mure? Tussen hierdie vier bure probeer ek elke dag my bes om iemand beter oor hulle self te laat voel. Hulle sê mos daai die gesegde, jy gaan na die haarsalon toe, die middelklas mense gaan haarsalon toe, die ryk mense gaan na die sielkundige toe. So ek het so 'n dubbele doel hier by my om vir mense van binne en buite beter oor hulle self te laat voel. En daarom het ek daai dingetjie teen my muur ook om mense te herinner dat God het jou mooi gemaak. Ja, natuurlik, né? Vertel vir my gou. Ons sny hare hier, ons blaas hare hier, ons kleur hare hier. Wat doen ons nog? Alles wat lekker is. Ek het kleur extensions vir die kinders as dit vakansie is. So dit is 'n unisex salon. Ek doen mans en vrouens en kinders. Alle tipe hares, krulhare, reguit hare, Brazilians by aanvraag in Botox en alles wat jy in die Kaap sal kry of op die groot plekke sal jy hier Sal ook jy kry. hier so ook kry. Sê gou vir my, daar so staan you are beautiful for you are fearfully and wonderfully made. Nou jy het nou genoem dat 'n haarkapper 'n sielkundige is ook. Né? Korrek. So mense kom hiernatoe vir nie net vir hare nie. Yes, dit Hulle is kom so. deel hulle lewe met jou en jy Dit as is so. haarkapper moet daai hou en jy mag met niemand anders daaroor praat Dit is nie. korrek. Dit is korrek. Daai stukkie het ek gevat uit 'n Kaapse salon uit waar ek gewerk het en dit het vir baie mense baie beteken en en dit is 'n herinnering vir my van waar ek vandaan kom, as ook vir my kliënte om in dit vas te kyk en dit te onthou, dit raak te sien en te lees. Ja. Nee, en wat is jou planne vorentoe? My planne vorentoe is ook om te probeer uitbrei. Ek is maar nog net, ek is maar nog so net so oor 'n jaar oud hierso. So ek sal graag wil uitbrei in die toekoms. Dis vir my lekker om die gemeenskap van Hopefield te kan bedien en my pryse is ook baie billik. My pryse is so 5 jaar terug se Kaapse pryse. Ek kan dit doen omdat my huur nie so verskriklik duur is hier nie. So dis vir my lekker om by die kliënte in die dorp ook te hoor dat hulle het nie meer nodig om uit die dorp uit te ry Vredenburg toe of waar ook al, dat hulle plaaslik kan kom vir hulle hare. Ja, sê vir my hoe lank voor die tyd moet ons 'n afspraak maak? Man, ek sommer as jy vanoggend wil kom dan WhatsApp jy vir my en as ek plekkie dan kom jy. Ek het 'n bietjie van 'n probleem met my telefoonlyn hier, so hy blok die mure is so dik, dit blok my. Die sein. Ja, so my WhatsApps ontvang ek, maar my oproepe sukkel ek bietjie mee. Nee, en jy het nou vir my hierdie loyalty kaart gegee. Verduidelik gou vir my hoe werk dit? So hierdie kaartjie, as jy die eerste keer vir my besoek, dan plak ek vir jou 'n plakker op die blokkie nommer 1. Daar's 10 blokkies op. En dan jou 5de besoek is halfprys en jou 10de besoekie is gratis. Nou ja. Dit is wat ek teruggee vir my kliënte, want daar is baie besighede daar buite, so ek moet geëerd voel dat jy my besoek het. Nou ja, julle, Leanne is op julle voorstoep. Sy lewer van die beste werk in die dorp. So kom ons ondersteun, want dit is waarvoor Co-op staan, is collaboration, soos Gabriel sê, samewerking. Kom ons maak mekaar sterk. Ons ondersteun plaaslik sodat ons deure oop hou en monde kan voed. Baie dankie, Leanne. Baie dankie, Hou Anita, aan om vir jou mense tyd. mooi te maak, van Dankie. binne en van buite. Baie dankie. Mooi loop.